Hulle sê met die grysheid kom die wysheid. Ons kuier vandag by Hans Bornman, historikus, kunstenaar en skrywer. Op 88 het hy sy 33ste boek geskryf. DEKATv het kom inloer by die historikus. Kom ons gaan kyk wat maak. Hans, uiteindelik. Hallo Francis. Gaan dit goed? Goed, dankie. Dis fantasties. Ek het vir ons koffie bestel en alles is nou reg. Swart en bitter. Swart en bitter. Fantasties, dit klink vir my baie goed. Hans, ons is nou vandag hier op Kaapsehoop, maar eers, ek sien hier lê 'n klomp potlode. Waarmee is jy besig? Ek is besig om 'n prentjie te teken van die mooiste meisie in die hele wêreld. O, my genade, wat 'n bederf. Baie dankie. Nee, wat, hierdie potlood ken die paaie, nê? Baie dankie, man. Dis 'n groot bederf. Hans, jy is 'n skrywer, 'n historikus en 'n kunstenaar. Nou, jy het vate ink leeg geskryf. Jy was onder meer medewerker aan die eerste Afrikaanse boek oor die Laagveld saam met Chris Barnard. Is dit waar jou skrywersloopbaan begin het of waar? My eerste boek eintlik was 'n boek oor alwyne. Ja. Die het ek in 1971 geskryf en ek het dit self geïllustreer. En toe ek Laagveld toe kom, toe het ek vir Chris Barnard daar ontmoet. Ja. En Chris Barnard het toe vir my gevra, gesê daar is geen Afrikaanse boek, inteendeel geen boeke oor die Laagveld nie, of ek bereid is om saam met hom 'n boek te skryf. Dis eintlik wonderlik. En nou met die goud en al die dinge, is dit hoe jy op Kaapsehoop ook afgekom het en dit begin ondersoek het. Wel, wat gebeur het, ek moes Barberton toe gaan, want onthou die mense op daai tyd, en ek praat nou van 1974-75, ja, het baie van hierdie pioniers, ja, wat op Kaapsehoop goud gedelf het en so, het nog gelewe. My magies. En ek het toe besef, hierdie mense se geskiedenis moes aangeteken word. Ja. Want die dag as hulle nie meer daar is nie, gaan hierdie inligting vir ewig verdwyn. En jy het letterlik elke pionier of 'n nageslag van 'n pionier, het jy 'n onderhoud mee gevoer sodat jy die inligting autentiek kon kry. Waarom is hierdie verlede vir jou so belangrik? Ek het net besluit ek moet hierdie mense op skrif kry. Hans, so jy het letterlik gegaan in die verlede opgegrawe as erfenis vir ons wat eintlik niks weet daarvan nie. Gepraat van opgrawe, ons praat oor Kaapsehoop. Jy het ook in 2015 het jy 'n boek oor Kaapsehoop geskryf. Kaapsehoop het eers 'n ander naam gehad. Wat was dit en van waar kom die name? Toe die aanvanklike veeboere het van die Hoofveld afgetrek, ja, in die wintermaande. En dan het hulle hier na die Laagveld gekom. Maar nou om op te kom, moet hulle deur hierdie nattigheid. Ja. Nou as jy na die berge kyk, sal jy sien dat die hele bergreeks kom in kontoure voor. Toe het hulle gesê dis 'n duiwelse kontour om bo te kom. Maar die ou boere het die kontour nie kon verstaan nie en hulle het dit toe verander na duiwels kantoor. Toe is almal die aantal al die kerke sê jy kan nie 'n dorp ja, 'n duiwel vernoem nie. Dit, ja, gaan nie so werk nie. Toe stuur hulle vir 'n paar van die manne van Pretoria af om te kom kyk wat gaan hier aan. En toe het hulle afgekom. En toe hulle hier kom, toe staan Pretoria hier op die berg en hy kyk so af en hy kyk en hy sê jy weet dit lyk vir my ons staan hier op Tafelberg. En hierdie vallei lyk vir my soos die Kaapse vlakte. My maggies. Omdat hier nou goud ontdek gaan word, kom ons noem dit Kaap Vallei se Hoop. O, ek sien. So dit is waar die twee name van dit is waar die twee name inkom. Wat is die inhoud van hierdie boek oor Kaapse Hoop? Wel, dit is die geskiedenis van Kaapse Hoop en ek het al die mooi foto's wat ek in die hande kon kry van die van Kaapsehoop is hier ingepubliseer en die huidige ding soos byvoorbeeld die geboue en die perde en, ja, die mynbou en die verskillende straatname en die plaasname en daar is die hele storie, die blou swaals is hierin. Jy kan dis 'n boek wat in hierdie boek wil ek graag vir die kykers gee. O, dis fantasties. So kry ons 'n persent vir die kykers wat ek graag. Hey, jippie. Raai, dekat kykers, ons kry 'n boek, Kaapse Hoop. En hier is nog 'n boek oor die Laagveld wat ook aan twee kykers
twee kykers. So ons kry sommer dubbel soveel. Dan kry ons ook twee boeke hiervan van Hans Bormann. Baie baie dankie Hans. En dankie ook vir jou tyd en mag jou ink nooit opdroog nie en mag jy altyd 20 bly. Wel, ek het nog 'n paar boeke om te skryf, so ek dink ons is nog 'n paar jaar oud, 20 Daar is baie stories wat we ag nie. Ek dink so.